Jy kan nooit wegkom van die feit dat ek 'n tafelruiker in die middel van 'n uitgeleese gehoor vanaand gaan plaas, waar hulle met baie kritiek gaan kyk hoe dit afgerond is en wat se kontrole jy in al daai fasette uitgebeeld het. As ons kyk na Corlie se uitstalling, sy het spellekussings gebruik. Maar sy het net 3 spellekussings gebruik. As sy daai oranje oorbodig gemaak het en dit het soos 'n vulkaan uit die rangskikking uitgekom het en net 'n bietjie van haar groot wit koning Proteas langs die kant gehad het, het ek na die koning Proteas gekyk en nie so erg na hierdie pragtige oranje agtergrond van die Proteas nie. Nou, terwyl ons so oor kleur praat, ek weet hierdie is seker nou al 'n paar keer genoem, maar die blou op Christina, die raffia wat sy gebruik het. Sy het 'n poging aangewend om nog by te sit. As is doodreg, dit wys die oranje pragtig af. Ja. Maar dit was totaal onvanpas. Corlie en Christina, ongelukkig is daar net een van julle wat kan deurgaan na die semifinaal toe. En ons beoordelaars weet wie daardie persoon is. Leon, sal jy asseblief met ons deel? En die wenner is... Christina. Oh, my God.